Nou vrienden, ons lees saam vanavond uit die woord van die Here uit Galasiërs, die boek Galasiërs, die eerste hoofdstuk, en ons gaan vanaf die 11e versie met mekaar saam lees. Galasiërs hoofdstuk 1 vanaf die 11e versie. Ek lees altijd uit die ou vertaling van die Bijbel en ek wil u met oortuiging sê dat die ou vertaling, die ou Afrikaanse vertaling, is tans nog die beste Afrikaanse vertaling op die mark. Die naaste aan die oorspronkelijke Griekse tekst. Ek wil nie nou daarop uitwy nie, maar baie keer wonder mense, waarom lees ons nog uit die ou Afrikaanse vertaling, terwyl daar so baie nuwe vertalings is? Ek sal u skok as ek vir u wys hoe dat die vertalings wegwyk van wat oorspronkelijk gesê is. En ek het nie nou die tyd om dit te doen nie. Maar daarom nog die ou Afrikaanse vertaling. Hy is nie sonder foute nie. Hy het ook foute, enige vertaling het foute. Maar nog die beste vertaling uit die oorspronkelijke tekst in Afrikaans. Galasiërs, die eerste hoofdstuk vanaf die 11e versie. Paulus skrywe: "Maar ek maak julle bekend, broeders, dat die evangelie wat deur my verkondig is, nie na die mens is nie, want ek het ook nie van een mens ontvang of geleer nie, maar deur een openbaring van die Here Jesus, van Jesus Christus. Want julle het gehoor van my lewenswandel vroeër in die Jodedom, dat ek die gemeente van God uitermate vervolg en dit verwoes het, en dat ek in die Jodedom vooruit gegaan het bo baie van my leeftijd onder my stamgenote, terwyl ek vooral een yweraar was vir die oorleweringe van my voorvaders. Maar toe dit God behaag het, wat my afgesonder het van die skoot van my moeder af en deur sy genade geroep het, om sy seun in my te openbaar, sodat ek hom onder die heidene sou verkondig, het ek dadelijk nie vlees en bloed geraadpleeg nie, en ook nie na Jerusalem opgegaan, na die wat voor my apostels was nie, maar na Arabië vertrek, en weer teruggekom na Damascus. Vervolgens 3 jaar daarna, het ek na Jerusalem opgegaan, om met Petrus kennis te maak, en 15 dae by hom geblei. En ek het niemand anders van die apostels gesien nie, behalwe Jakobus, die broer van die Here. En wat ek julle skryf voor die aangezicht van God, ek lieg nie. Daarna het ek gekom in die streke van Syrië en Cilicië. En ek was persoonlik onbekend by die christelike gemeentes in Judea. Hulle het net gehoor, hy wat ons vroeër vervolg het, verkondig nou die geloof wat hy vroeër besig was om uit te roei. En hulle het God verheerlik in my," hoofstuk 2 vers 1, daarna, 14 jaar later, het ek weer na Jerusalem opgegaan met Barnabas en Titus ook saam geneem. Ons lees net tot so ver saam uit hierdie paar woorde. Kom ons buig net weer ons hoofde en dan bid ons net die woord saam. Hemelse Vader, ons wil erken vanavond voor u, dat wanneer ons die ewige, onfeilbare woord open en daaruit lees, dat ons die hulp van die Heilige Gees baie nodig het om die skrifte te verstaan. Maar dankie dat u dierbare Heilige Gees juist ook gekom het om ons te leer, om die hemelse leermeester te wees, om die skrifte vir ons op te breek, om ons verstand te open, om die skrifte te verstaan. En nou wil ons vir u vra, Here, terwyl u deur die Heilige Gees hierdie geskrifte, ook hierdie verse wat ons vanaand gelees het, dit in die Bybel laat opteken het vir ons, dat ons het kan verstaan vir ons, dat het vir ons 'n boodskap sal wees, dat ons iets daaruit sal kan put vir ons elke dag se lewe. Wil ons bid, help ons om te begryp wat u vir ons wil sê. Sal u ook die prediker in staat stel om te preek, sodat mense sal verstaan wat die woord van die Here sê.
Ons gee hierdie diens in die hande. Ons bid vir elkeen wat gekom het. En Here, dankie dat elk een van hierdie broers en susters wat hier sit vir u baie belangrik is. Dat elkeen se lewe vir u meer werd is as al die skatte van ons wêreld. En dat u gedagtes van heil oor elkeen koester en nie van onheil nie, sê u woord. Om vir elkeen 'n hoopvolle toekoms te gee. Openbaar u daarom ook aan hulle. Praat u met ons elkeen. Sal u in ons midde wandel en die hand op ons skouer lê. En u self aan ons openbaar. Ons vra dit in Jesus naam en met danksegging. Amen. Nou broers en susters, ek wil baie graag vanaand met u praat na aanleiding van 'n paar verse wat ons saam gelees het in Galasiërs hoofstuk 1. Net eers die 11de en die 15de en die 16de versie. Ja, mens moet eintlik die 12de versie daarby saam lees. Ek wil het net weer vir u lees. Galasiërs 1 vers 11 en 12. Maar ek maak julle bekend, broeders, dat die evangelie wat deur my verkondig is, nie na die mens is nie, want ek het dit ook nie van 'n mens ontvang of geleer nie, maar deur 'n openbaring van Jesus Christus. Let vooral op daardie woorde, deur 'n openbaring van Jesus Christus. En dan ook die 15de en die 16de versie. Maar toe het God behaag het, wat my afgesonder het van die skoot van my moeder af, en deur sy genade geroep het, om sy seun in my te openbaar. Let op die woorde, om sy seun in my te openbaar, sodat ek hom onder die heidene sou verkondig, het ek dadelijk nie vlees en bloed geraadpleeg nie. En dan uit hierdie verse net weer hierdie woorde met die deel, 'n openbaring van Jesus Christus in die 11de versie, en dan in die 15de, 16de versie, om sy seun in my te openbaar. Die woord openbaar kom elke keer nou voor, en die eerste gaan oor Jesus wat aan Paulus geopenbaar is, die evangelie wat aan hom geopenbaar is. Die tweede vers gaan oor die feit dat sy seun, dat Jesus nie aan nie, maar in Paulus geopenbaar moet word. En as 'n mens nou die lewe van Paulus bestudeer, dan sien jy daar is vooral drie fases in Paulus se lewe wat jy kan uitsonder, en ek wil daaroor met u praat, oor die drie fases ook in jou en my lewe. Aan die hand van Paulus se voorbeeld, drie fases in sy lewe, maar soos daar in elkeen van ons se lewe ook sekere drie fases. En ek wonder net hoe het ons allemaal al gevorder in hierdie drie fases. En ek gaan het dadelijk met u deel, die drie fases in jou lewe soos gesien in die lewe van Paulus. En die eerste fase is Jesus aan Paulus geopenbaar. Ons gaan nou net daaroor praat. En die tweede fase, Jesus in Paulus geopenbaar, en ons gaan daar ook een beetje met u praat. En dan derdens, Jesus deur Paulus geopenbaar, want die 16de versie sê ook, sodat ek hom onder die heidene sou verkondig. En dit is die drie hoofgedagtes wat ek nou vanaand met u by gaan stilstaan en met u gaan deel. En die drie fases in Paulus se lewe wat ek met u oor wil praat, en dat ons het ook van toepassing maak op ons eie persoonlike lewe. Kom ons begin by die eerste fase van Paulus se lewe. Net ter inleiding dalk net sê, die apostel Paulus is myns en siens, behalwe die Here Jesus, die mees dinamiese persoon in die Nuwe Testament. En 'n persoon uit wie se lewe en geskrifte ek nou al in my studie in die teologie vir baie, baie jare, baie, en ek beklemtoon dit, baie geleer het. Was het nie vir hierdie man nie, sou die kerk van die Here Jesus baie, baie arm gewees het aan geestelike waarhede, aan geestelike insig. Want dit wat die Here Jesus vir die wêreld en die mensdom gedoen het, en wat daar in God vir die mensdom gegee is, deur Christus,
het hy vir ons verteer, het hy vir ons gaar gemaak en voorgesit as 'n heerlike ete, sodat ons het alles kan verwerk, dit kan absorbeer, dit kan verstaan, en het in ons leven toepas. Hy is sekerlik van alle tye die grootste teoloog wat daar ooit nog was, Nuwe Testamenticus en teoloog. Maar daar was 'n tyd in Paulus' leven toe hy nie die Here Jesus Christus geken het nie, en ons gaan nou oor die eerste fase van sy leven beginne praat. Ja, daar was 'n tyd in sy leven toe hy wel godsdienstig was. Hy is volgens die Ou Testamentiese voorskrifte, volgens die oorleweringe, soos hy dit sê, van sy voorvaders, volgens die Joodse gebruike, in Ou Testamentiese godsdienst opgelei. Hy was 'n jong, dinamiese, intelligente, geleerde jongman, wat geaspireer het om die topstrukture in daar die godsdienstige kringe te bereik, om uiteindelik die groot priester en hoëpriester waarskynlik te word, of die groot leermeester te word. Hy was 'n fariseer. En vriende, jy weet, ons maak baie keer die fariseers af, ons kyk op hulle neer, ons praat hulle sleg baie keer. Maar as jy gaan kyk hoe toegewyd hierdie manne geleef het, hoe absoluut pligsgetrou hulle volgens die wette van die Ou Testament geleef het, hoe oorgegewe, hoe committed hulle was, dan wonder ek of daar vandag nog in die Nuwe Testamentiese kerk sulke Christene is, soos wat daar fariseers in die Ou Testamentiese en in die begin van die Nuwe Testamentiese bedeling was. Toegewyde, oorgegewe mense. So was Paulus. En hy het die leer wat hy uit die Ou Testament geleer het verdedig. En enige vreemde leer het hy met 'n passie gehaat en het verkeerd bewys. Hy sou selfs tot fisiese vervolging oorgaan om mense wat onder Israel inkom en vreemde dinge leer om hulle te vervolg, om hulle selfs in tronke te sit. Ja, hy sê as hulle doodgemaak is, het hy sy goedkeuring gegee. Hierdie ou was 'n, hy was 'n vuurvreter, my vriend. En toe die Here Jesus Christus op die toneel verskyn in Israel, het hy dadelik gesê, dis 'n sekte. Jy lees dit in die geskrifte. En toe uiteindelik die disippels tot bekering kom, en 3 jaar opgelei is die Here Jesus, en die Heilige Gees op Pinksterdag uitgestort is op die disippels, en hulle die evangelie beginne verkondig, het hy hulle met vuur vervolg. My vriende, as jy die geskrifte lees, het Paulus van hierdie ouens in die hare gesleep en hulle in die tronke gegooi. Hy het op 'n dag, jy lees het in Handelinge 9, het hy met briewe in sy sak, dit was toestemming van die owerhede, jy sien, as hy mense doodmaak, het hy gedoen met toestemming, het hy met briewe in sy sak na Damascus gereis, want hy het gehoor daar in Damascus, en in Syrië is daar ook nou 'n sekte, 'n gemeente, 'n kerk, en hy gaan daar die Christene aan die keel beet kry, hy gaan hulle vervolg, hy gaan hulle doodmaak, en so ry hy die dag op die koets. Handelinge 9 lees jy dit, op pad na Damascus, en skielik helder oordag, skyn daar 'n lig uit die hemel op hom neer, en hierdie lig is vir hom helderder as die lig van die son, soveel so, dat het hom verblind, en hy val bewend op die grond neer, hy weet nie wat gebeur nou nie, en uit hierdie lig hoor hy 'n stem wat met hom praat, en wat vir hom sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En eers het Paulus nie geweet, wie praat nie. Toe vra hy, jy kan het lees in Handelinge 9, wie is u Here? En toe sê die stem, ek is Jesus wat jy vervolg. En let op vriende, as jy kinders van God vervolg, volgens hierdie tekste, vervolg jy eintlik die Here Jesus Christus. Ek wil dit vir jou duidelik stel, my vriende, as jy kinders van God vervolg, vervolg jy Jesus, want hy sou kinders van God in Damascus gaan vervolg, hy het kinders van God in Jerusalem vervolg, hy het die gemeente vervolg, en die Here vra vir hom, waarom vervolg jy my? So pas op wat jy met kinders van God doen,
Pas op wat jy oor hulle praat, teen hulle praat, want jy doen het eintlik van Jesus. En as jy ding in die lig sien, sal een mens baie gou gou jou woorde tel. Want sommige van ons mense het die vermoë om hulle monde uit te spoel oor ander kinders van die Here. Maar in elk geval, hier op die pad na Damascus ontmoet die apostel Paulus, die Heer Jesus Christus, later getuig hy van hierdie gebeurtenis. Hy telkens daarvan getuig. Hy sê, hy het die Here gesien. Hy kom tot bekering as gevolg van hierdie gebeure. Hier die apostel Paulus bekeer hom uit fariseïsme, uit die godsdienst van sy voorvaders, bekeer hy om tot die Heer Jesus Christus. Hier die sekte wat hy een sekte genoem het. En hy sê later, ek dien die Here volgens hierdie weg wat mense sekte noem. Terwyl ek so die God van my voorvaders dien en alles glo wat in die ou en nuwe testamente geskryf is, in die wet en die profete geskryf is. En die apostel Paulus kom tot bekering. En hier kan een mens sê, word deur Jesus aan Paulus, met die klem op die aan, aan Paulus geopenbaar. Hy leer deur Jesus ken. Hy sê die evangelie wat hy verkondig is nie deur een mens aan hom gegee nie, maar deur een openbaring van Jesus Christus. Jesus het self aan hom verskyn. En kom Paulus tot een bekering, Handelinge 9 vers 3 tot 9. En later het die Here ook ander mense gebruik, Ananias in Damascus en Reguitstraat, soos jy die gedeelte verder leer. En hoe dat Ananias vir hom bid en skille van sy oë afval en die Here hom met sy gees vervul. En Paulus begin sy geestelike pad loop. Dis die eerste fase in Paulus se lewe. En hy was nooit skaam om te getuig van sy bekering nie. Een mens lees het minstens twee keer waar hy voor groot geleerde mense, of liever hooggeplaaste mense staan, voor konings, in Handelinge hoofstuk 26 vers 6 tot 11, weer in Handelinge 26 vers 12 tot 18, twee verskillende geleenthede, waar hy voor politici staan, en hy vrymoedig getuig van sy bekering, op pad na Damascus. Hy wat 'n kerkmens was, in ons terme gesê, hy wat godsdienstig georiënteerd was, kom tot bekering, vind die Heer Jesus, en begin een lewende verhouding met die Heer Jesus Christus. Nou wil ek vanavond net vir jou vraag of het hierdie fase al waar geword in jou lewe, dat Jesus aan jou geopenbaar word, deur die evangelie, en dat jy tot bekering kom, dat jy besef alle mense sondaars soos die Bybel sê, en allemaal moet die Heer Jesus aanneem, en allemaal moet gered word, en ek moet ewige lewe ontvang, en daar die lewe is net in Jesus, en ek moet Jesus in my lewe kry, en hy sal kom as ek my sonde bely, en daarmee breek en hom innooi, sal hy kom, hy sal my verlos van my sonde, hy sal my een nuwe mens maak, want Paulus skryf in 2 Korintiërs 5 vers 17, hy sê, as ons in Christus is, is ons een nieuwe skepsel, die ou dinge, die lelike gewoontes, die sonde, verslawing, die lelike dinge in my lewe, dit het verby gegaan, sê alles het niet geword, so daar die fase al in u lewe aangebreek vanavond, vriende, waarin die Heer Jesus Christus, die persoon van wie jy al van sondagskool, kategetiese dae af leer, dat hy in jou lewe ingekom het, dat jy werkelijk tot bekering gekom het, uit die duisternis tot die lig van die mag van Satan tot God, en dat jy deur die geloof van Christus vergifnis gekry het van al jou sonde, en een erfdeel onder die heiliges, een erfporsie in die hemel gekry het, het het al gebeur met jou vriend? Het het al werkelijk met jou gebeur? Maar toe daar een tweede fase in Paulus' leven aangebreek, en ons noem hierdie fase Jesus in Paulus geopenbaar. Nou was hy reeds 'n kind van die Here, maar ons lees mos nou daar in Galasiërs hoofstuk 1. Galasiërs hoofstuk 1 vers 15 en 16.
Maar toe het God behaag het, wat my afgesonder het van die skoot van my moeder af en deur sy genade geroep het, om sy seun in my te openbaar. Jy sien, die Here Jesus Christus wou nie net vir Paulus red nie, en om sy kind maak nie. Hy wou nog baie meer vir Paulus doen. Want hierdie Christus Jesus moes in hom tot openbaring kom. Ah, weet jy vriende, daar het 'n tydperk aangebreek van omtrent 14 jaar. En nou moet jy my mooi luister, ons het gelees vanavond hier. 14 jaar van dat Paulus gered geword het. Totdat hy werkelijk in die gemeentes bekend geword het en begin rondreis het en geskryf het en gepreek het en 'n sendeling geword het, omtrent 14 jaar. En in daardie 14 jaar was hy in die skool van die Here Jesus. En hy skryf dit self in ons gedeelte, ons geleese gedeelte, hoe hy eers in Arabië was en toe terug na Damascus vir 15 dae in Jerusalem om Petrus te ontmoet en die broer van die Here Jakobus te ontmoet, net 15 dae, terwyl hy totaal onbekend was in die gemeentes. Maar uiteindelik, na 'n periode van 14 jaar, kom hy weer terug in Jerusalem. Wat het in hierdie 14 jaar in Paulus se lewe gebeur? En vriende, as 'n mens nou die lewensketse van Paulus lees, soos wat geleerdes oor baie jare dit bestudeer en opgestel het, dan sê hulle, in hierdie tyd het Paulus geestelik gegroei. In hierdie tyd het sy verhouding met die Here verstewig. In hierdie tyd het hy meer studie gedoen van die Bybel, die Ou Testament, soos wat het daardie tyd beskikbaar was. 14 jaar lank het die Here God hom voorberei. In hierdie tyd het hy meer en meer heilig geword. Dit vat 'n proses, my vriende, om voorberei te word, om in die hand en in die diens van die Here gebruik te word. Dit vat 'n tyd. Ek dink maar aan Moses, hoe dat die Here vir Moses uiteindelik geroep het, maar die Here stuur hom 40 volle jare na die woestyn, waar die Here hom voorberei 40 lang jare, voordat hy hom gaan haal en hom terugbring Egipte toe, om sy volk Egipte uit te lei. Hier is nog 'n man in die Nuwe Testament, dat nadat die Here hom gered het, was daar ten minste 14 jaar van eensame afsondering, 14 jaar van Bybelstudie, 14 jaar van oorgawe, van toewyding, van al meer heilig word, van al meer Jesus in my geopenbaar. In hierdie 14 jaar is daar gedoen, soos Galasiërs 1 vers 16 sê, die Here het my geroep om Jesus in my te openbaar. En later, as Paulus begin 'n briewe skrywe, dan skryf hy oor hierdie sake. Hy skryf byvoorbeeld in 2 Korintiërs hoofstuk 4 vers 10 en vers 11, dat die lewe van Christus in my sterflike vlees, dis in my liggaam, geopenbaar moet word. Jy sien vriende, die heilige, liefdevolle, vriendelike karakter van Christus kan in 'n mens tot openbaring kom en moet in 'n mens tot openbaring kom. Dit is eintlik heiligmaking wanneer Jesus al meer en al meer gestalte in my verkry, jy verstaan? Wanneer mense al meer en meer sien dat ek is soos Jesus en hy is in my. Paulus skryf hier oor, Romeine 8 vers 29, hy sê, ons is verordineer, dit beteken bestem, om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun. En nou wil ek vir u vra of het daar die fase ook al in jou leven aangebreek, my vriende. Een fase van groei, Christus gelykvormig wording, Christus al meer in my geopenbaar, studie van die woord, toewyding aan die Here. Dit vat jare,
daar is nie hierdie kitsprocesse in die Here se werk nie. Ek lees somtijds boeken, ek hou daarvan om van boeken te lees van manne wat die Here gebruik is, en een van hulle skrywe, dit vat minstens 20 jaar om een man van God te vorm. Het gebeur nie net so nie, my vriende. Een soeke na die Here, een delf in sy woord, hier is rijkdomme, hier is geestelike waarhede, hier is dieptes hierin weggebere, dit lê nie op die oppervlakte nie, en die ou wat nie enige moeite doen om dit te soek nie, sal het net nooit kry nie, maar ha, daar die mense wat honger, wat dors, wat soek, wat delf, wat studeer, wat bid, wat oorgee, die Here openbaar sy geestelike rijkdomme aan hulle, die Here gee vir hulle insigte, wysheid, kennis wat van bo kom, sê die Bybel. En weet jy, Paulus het as hy ander mense na die Here toe lei, sy eie geestelike kindertjies in die lewe beginne bring, dan het hy vir hulle gebid dat dit met hulle sal gebeur. Jy lees het in Galasiërs 4 vers 19. As hy vir hierdie selfe Galasiërs uit die brief waarvan ons nou gelees het, skrywe en vir hulle sê, Galasiërs 4 vers 19, my kinders, vir wie ek in barensnood is, dat Christus in hulle gestalte sal verkry. Let op wat hy sê. Net wat met hom gebeur het, God het hom geroep sê om sy seun in my te openbaar. En nou lê ander mense na die Here en hy bid vir hulle, dat Christus in hulle ook gestalte sal verkry. Dat Jesus ook in hulle liggame, in hulle handel en wandel, in hulle sterflike vlees geopenbaar sal word. Dat hulle heilig sal beginne lewe, soos Jesus sal wees en lewe. Heilig, rein, eerlik, opreg, toegewyd, oorgegewe, diensbaar, heilig. Soos Jesus was, aan sy vader. Is jy in die fase? Is daar een beweeg, is daar een groei in hierdie fase? Is daar een openbaring van Christus in jou? Kan die mense sien, as hulle jou handel en wandel dophou? Hierdie man groei, hierdie vrou groei geestelik. Paulus sê vir die jong Timoteus, jou vooruitgang moet vir allemaal duidelik wees. Dit is nie sy financiële vooruitgang nie, of sy suksesse as 'n predikant nie. Dit is sy geestelike groei. Jou vooruitgang, jou geestelike groei moet duidelik word. Een mens moet toeneem in die genade, en kennis van ons Here Jesus Christus, 2 Petrus 3 vers 18. Een mens moet groei daarin, my vriende. En ek sê weer, jy moet delf, jy moet soek, jy moet oorgee, jy moet toewy. En ek kan jou nou al sê, wie is die mense wat het gaan bereik, daar is sekere kenmerke, wat jy in mense se lewens sien, wat honger, wat dors, wat soek. Hier is mense in hierdie diens vanaand, wat amper langer gered is, as wat ek oud is. Nie helemaal so erg nie, wat baie jaar op die pad is. Hoekom kom hulle nog na aandienst toe? Hoekom? Hoekom is daar sekere mense, as daar maar een Bybelstudie aangebied word, as daar maar een tyd van gebed is, as daar een spesiale diens is, as daar een konferensie iewers is, waar hulle net meer van die Here kan leer, hulle is daar, hulle gaan, hulle doen moeite, hulle offer op, hulle soek, hulle honger, hulle dors. Dis die tekens, die mense gaan by die punt kom, Christus in hulle geopenbaar, meer honger, meer dors na die Here, dieper inniger soeke, gereelde oorgawes, toewyding aan hom, erkentenis van hulle onheiligheid, belydenis doen van hulle verkeerde dinge, opstaan, regmaak weer een keer, aangaan met die Here, soek hom, dien hom, doen wat sy woord sê, dis die kenmerke, die mense is op pad, sodat Christus in hulle geopenbaar kan word. My vriende, ek hoop jy verstaan my, ek hoop nie ek praat bo oor jou kop vanaand nie, dat Christus in hulle geopenbaar kan word. Maar daar was ook een derde fase in Paulus' lewe, en dit is Christus deur Paulus geopenbaar.
En jy weet vrienden, as die mens nou hierdie verse mooi lees, dat die Here het, hy sê die evangelie is nie deur een mens aan hom gegee nie, maar deur een openbaring van Jesus aan hom gegee. Hy sê die Here het hom afgesonder van die skoot van sy moeder af, om sy seun in hom te openbaar. En dan sê hy die woorde in vers 16, sodat ek hom onder die heidene sal verkondig. Jy sien al hierdie voorafgaande dinge het met hom gebeur. Christus is aan hom geopenbaar by pad na Damascus. Christus is in die daaropvolgende 14 jaar in hom geopenbaar, in sy studie, in sy soeke, in sy oorgawe, in sy toewyding. En toe kom daar 'n punt, dat hy aan die einde van 14 jaar terugkom in Jerusalem. En die apostel Paulus sy openbare bediening begin. En weet jy wat word toe van Paulus? Hy word 'n prediker. En o, 'n besielende prediker. Hy word 'n sendeling. 'N pionier sendeling. Hy gaan in wêrelddele in met die evangelie, en daardie dae het hulle nie vliegtuie en motorkarre gehad nie. Maar hy reis oor onherbergsame terrein en moeilike omstandighede, van plek tot plek, van plek tot plek. Hy word 'n kerkplanter, hy word nie net 'n pionier sendeling nie, hy word 'n kerkplanter. Hy plant gemeentes van stad na stad, van dorp na dorp, en hy stel ouderlinge aan, en hy onderlê hulle in die basis van die Nuwe Testamentiese, leerstukke. Hy leer hulle al die noodsaaklike dinge, sodat hulle self kan beginne groei, en die gemeentes in hulle omgewing kan beginne groei. Paulus word nie net 'n prediker en 'n sendeling nie, hy word nie net 'n kerkplanter nie, maar hy word ook 'n skrywer. Hy word 'n skrywer, en weet jy, 14 van die 27 boeke van die Nuwe Testament kom uit die pen van die apostel Paulus. Meer as die helfte van die boeke van die Nuwe Testament is deur hierdie man geskrywe. Toe begin sy openbare diens. Toe begin hy Jesus verkondig. Toe word Jesus deur hom geopenbaar. Maar die voorafgaande prosesse was nodig, jy verstaan. Want 'n mens moet eers 'n boodskap word, voor jy 'n boodskap kan preek. En is 'n waarheid wat heeltemal verlore gaan in ons dag, in die moderne teologie, en in die kerke van ons dag. Nee, dit lyk vir my die predikante en die pastore, hulle kan maar leef soos hulle wil, as hulle net goed preek, is dit alright. Jy moet eers 'n boodskap word. Christus in my geopenbaar, voordat ek hom aan die heidene gaan verkondig. En weet jy, Paulus skryf in Romeine, 1 Korintiërs hoofstuk 1 vers 23, hy sê, ons verkondig Christus, en hom as 'n gekruisigde. Hy sê, ek het my voorgeneem om niks anders onder julle te weet nie, as Jesus Christus, hom as gekruisigde. Paulus sê, vir my is die lewe Christus, die sterwe is 'n wins. Dit gaan vir hom oor die Heer Jesus Christus. Christus wat hom gered het, Christus wat in hom kom woon, Christus wat in hom geopenbaar word. Hierdie Christus waarvan hy die verlossing gesmaak het, wat Jesus vir 'n fariseer kan doen, het hy belewe, en hy het geglo maar die Here kan het vir 'n heiden ook doen, die Here kan het vir enige iemand doen, en daarom het hy mondstuk van die Here geword, daarom het hy boodskap van God geword, en is die Here Jesus deur hom geopenbaar, En het was die geskiedskrywer Lukas, dokter Lukas, wat die boek Handelinge geskryf het. En Lukas het vir ons in die boek Handelinge groot dele van die geskiedenis van Paulus opgeteken. Hoe hierdie man sy lewe uitgegiet het. En in die Pauliniese briewe, dit is nou Paulus se 14 briewe, daarin kry ons stukkie vir stukkie van die geskiedenis van die apostel Paulus. En hy het gesê, ek dra in my liggaam die litte tekens
van onze Heere Jezus Christus. Wat het eigenlijk bedoel? Hulle het om met klippe gegooi. En die merke van die klippe was ooral op sy gezicht en op sy lyf. Hy beskryf hoe hulle om 3 keer geslaan het. 39 houwe. 3 keer. 40 houwe was doodstraf. Net 1 minder is doodstraf. 39 houwe. En daar die houwe het merke op sy rug en sy lyf gelaat. Ek dra in my lichaam die littekens van ons Heere Jezus Christus. Ek sê altyd, vriende, as ek die vermoë gehad het om die apostel Paulus hier vanaand te kon hê, sodat hy bietjie met ons sou praat oor lyding, L-Y, lang Y, lyding, dan sou hy waarskynlik sy klere hier voor ons uittrek, sy hemp, sy baadjie, en hy sou ons sy rug en sy lyf wys. Hoe hy gelei het terwille van die evangelie, terwille van die Heere Jezus Christus. Maar jy hoor hom skryf in die boek Filippense en hy sê, dit is ons genadiglik geskenk, om nie alleen in Jezus te glo nie, maar ook vir hom te lei. En hy sê, dit is 'n geskenk, dit is 'n geskenk wat aan ons geskenk is, dat ons ook hier voorreg gehad het, dat ons ook kan lei vir die Heere Jezus. Hy skryf en hy sê, ek vul in my vlees aan die leiding van ons Heere Jezus Christus. En hy was 'n man, vriende, jy kom in om enige situasie instuur. Hy sou in enige land toe gaan, maak die saak wat met hom gebeur nie. Want as hulle hom martel, dan beskou dit as 'n voorreg. Hy het geskryf voor hoe dat Jezus gemartel is, gekruisig is, geslaan is, om die evangelie in die wêreld te bring, om verlossing van mense te bring, sou hy nie daarom ook gewillig wees, om ook die selle prys te betaal, nie om vir ander mense te sterf nie, maar om te lei terwille van die evangelie, sodat ander mense gered kan word. Hierdie soort Christene is baie min, as dit enigszins opgeoffer moet word, dan sien ek die kans nie. Selflewe is die groot probleem. Selflewe, my gerief, my gemak, as ek net 'n bietjie moet opoffer, nie, want dit gaan nie lekker wees nie. En Paulus skrywe en hy sê, ek leef nie meer nie. Christus leef in my. Paulus sê, ek is met Christus gekruisig. Die groot ou ek het gesterwe. En nou kom die Heere Jezus deur hom na mense. Jezus deur Paulus geopenbaar. Ek wonder of as jy al by hierdie fase, waar jy 'n rondbewegende advertensie vir Jezus is, 'n geur van die lewe tot die lewe, 'n aangename welriekende geur, 'n open brief, sê Paulus, is sy lewe, geskryf deur Christus, en die mense lees dit, hulle sien Jezus, Christus deur hom geopenbaar. Paulus het 'n oes vir die Here ingesamel, wat ons net eers eendag in die hemel sal sien, vriende. En wow, deur die woord wat ons tot vandag toe van die apostel Paulus het, hoeveel mense het tot bekering gekom deur die studie van Paulus' lewensvoorbeeld, deur prediking oor Paulus' bekering, en sy tekste wat hy deur die Heilige Gees geskryf het. Hy het 'n ontsettende geestelike gevolg, 'n groot klomp geestelike kinders, wat eendag in die hemel sal wees oor hierdie een man, wat deur hierdie 3 fases gegaan het. Christus aan hom geopenbaar, hy kom tot bekering op die pad na Damaskus. Christus in hom geopenbaar, 14 jaar waarin hy studie doen, toewijding, oorgee, heilig word, sterwe aan homself, en toe kom die rest van sy lewe na 14 jaar, toe hy Jerusalem terugkom en van daar af die wêreld ingaan, prediker, sendeling,
kerkplanter, skrywer. En die Here deur hierdie man werk. Mag hierdie paar gedagtes oor die lewe van Paulus vir jou inspireer, vriende. Mens kan eintlik nie reg doen aan 'n lewensskets oor Paulus se lewe in 'n kort diensie soos hierdie nie. Maar dit was nog nie my gedagte om met u 'n lewensskets van Paulus te deel nie. Dit was om met u te praat oor die drie fases in sy lewe. En wat daar ook in jou en my lewe behoort te wees. En mag die Here jou trek soos hy Paulus getrek het. Mag hy met jou werk soos hy met Paulus gewerk het. Om uiteindelik hierdie derde fase te bereik. Die Here seën jou, die Here help jou. Amen. Ons buig ons hoofde terwyl ons so sit. Ons dierbare Here, ons is absoluut in verwondering teenoor U. U wat met 'n man soos Paulus so kon werk. Here, ons aanbid U vir wat U in sy lewe gedoen het. En U is mos nie veranderlik nie, Here. U is mos nog vanaand dieselfde. U kan het ook vir ons doen. Vir my wat hier op die kansel staan, maar ook vir elkeen wat luister na hierdie boodskap, hier in die kerk of oor die CD. Ons bid U, Here God, dat U in mense werk, kragtig deur U Gees en deur U woord. Neem hulle deur hierdie fases. Bring hulle tot 'n volwasse man, 'n geestelike volwasse man of vrou. 'n Voorwerp geheilig en bruikbaar tot eer van die Here. Dit vra ons in Jesus naam.